Right. So ons as boere weet altyd enigiets met die woord lekker in is of lekker of hy beteken iets vir jou. So hier agter my is ou Pierre van Lekker Waan. Soos julle ook kan sien, dis nie net sport se speletjies nie, maar ons gaan bietjie nou daaroor ook praat. So, kom ons gaan luister bietjie, wat is Lekker Waan? Wat bied hulle hierdie keer aan? En dan hoekom moet jy hiernatoe kom met Nampo 2025? Hallo Pierre, hoe gaan dit met jou? Lekker en met jou, Albert. So voor ons nou enigiets, ek sien die manne speel nou bietjie hier rond. So kan jy nou hierdie dingetjie vat en hom gaan toetsdryf? Dis korrek, Albert. Jy kan nou kom hier na ons toe by G15 hier by Nampo. Dan kom kyk jy na ons produkte en dan gaan jy oor en jy gaan ry bietjie rond. Dan voel jy bietjie hoe ry hy en dan toets jy hom. En dan daarna besluit jy of jy een gaan wil hê vir jou plaas. My magtig. So, kom ons kyk nou eers bietjie hier voor ons nou weer verder kyk daar. Verduidelik vir my bietjie, hierdie is nou die trike wat nou besig is om die mark te vlieg. Dis korrek. Ons almal weet van hom. So, wat maak julle sin anders? Ons een is baie bekostigbaar en hy werk baie goed op die plaas. Die ouens vervang hulle quads op die plaas met hierdie, want hy het nie petrol nie, nie diesel nie. Hy werk met battery. So dit help eintlik jou boer om sy werknemers half te kan rondvervoer sonder 'n gestres oor 'n bakkie. Dis korrek. So jy hoef nie 'n bakkie aan te koop nie. So jy werk net met hierdie ding op die plaas, baie goedkoop om op die plaas rond te ry. So, verduidelik vir my nou 'n bietjie hierso ook. Hierdie is nou julle Hierdie is ons one tonner, ons tipper. So jy kan goed op jou plaas oplaai op hom. So hy is hidrolies ook. Hidrolies. So hy ry rond op die plaas, laai jou goed agterop grond, enigiets wat jy wil oplaai, dan tip jy basies die vrag af. Jy gaan aan en hy werk alles met battery. En hy's 'n one tonner, want hy kan tot 'n ton toe agterop hom dra. Hy kan 'n ton oplaai, dis korrek. So as hy nou hierdie ton op hom het, hoeveel kilos kan jy op hom kry? Dan kan jy so 30, 40 kg met hom ry en dan moet jy hom weer charge in die aand. OK, maar meeste van hierdie goeters, as ons nou so in die lyntjie afkyk, dis nou nie moeilik om hulle te charge nie. Jy het nou nie 'n spesiale adapter nodig en sekere goeters om in jou muur in te prop nie. Nee, glad nie. Jy het 'n gewone 3-punt prop nodig wat jy inprop, jy het jou charger wat jy dan in die karretjie inprop en dan gaan jy. Kom ons gaan 'n bietjie verder aan. So hierdie lyk nou weer soos die trikes wat ons nou daar gehad het. Yes, ja, hierdie is ons 1.6. So hy's bietjie groter. Jy kan sien sy shocks het hy bietjie beter shocks hierso, so groter batterye, jy kan verder ry, jy kan meer laai, maar nog steeds is dit driewiel. Dan wil ons oorgaan na ons vierwiel wat ons Lekker Waan vierwiel is. Daar baie Hy lyk manne amper soos een van daai ou cruisers. Ons het probeer die kleur naboots van die cruisers, maar hy het nou nie heeltemal so uitgekom nie. Maar ja, die driewiel het gesukkel op die middelmannetjie op die plase. Toe gaan ons China toe en ons gaan sit toe vir hom twee wiele voor, laat hy lekker in jou paadjies op die plaas kan spoor. So dit is nou vir die mense wat nou vra, dit is op daai lang paaie wat so by jou plase werk. Yes, daar teen die heining af waar die beeste oploop, dan kan jy die drade check. Maar selfs dit, hy sukkel nie in die middelste paadjies nie. Sy draairadius, soos ons dan nou gesien het, is lekker klein, lekker skerp, lekker alles. 100% En dan gaan ons nou hier aan, nog 'n Ja, trike. hier het ons nou vir hom lekker dakkie opgesit. Want die son jou nou nie kan brand nie. So ja. Sommer 'n deftige trekkertjie. Yes, ja. Net Maar so. die ding wat vir my hele anders maak en die groot probleem met meeste van hierdie goedjies op die mark is maar parte. Naverkope diens. Naverkope, diens en parte. 100%. Want dit is lekker om hom te koop, maar as iets breek, wat dan? Dis presies dit. So dit is nou waar ek afkom. Hier is nou 'n tafeltjie. Verduidelik vir my 'n bietjie meer van julle naverkope diens, julle parte, hoe lank vat dit vir julle om nou by die boer uit te kom? Al die tipe vrae wat 'n boer wil weet voordat hy nou eintlik belê in die ding. Yes, 100%, ja. Soos jy kan sien, hier het ons nou 'n paar samples saamgebring van ons parte. So ons het vier warehouses reg oor die land wat ons parte aanhou. Ons het een in die Kaap in Wellington, Addo PE, Centurion en in Tzaneen waar ons ons parte stock. So as daar enige iets breek of iets moet reggemaak word, hulle bel ons net en ons koerier vir hulle die parte. En dis nou enigiets. Enigiets. So Enigiets as wat jy sê. enige liewe dingetjie op daai ding vir jou moeilikheid gee, bel hulle vir julle en julle sort hulle uit. En dit is korrek. Hier is ons batterye ook, ons loods hier batterye. So as die batterye na 'n jaar en 'n half, 2 jaar klaar is, bel ons net en ons koerier dit vir jou. En sê nou maar jy is nou nie lus vir die loods hier elke jaar, 2 jaar oorkoop nie. En jy begin nou die fondse kry, kan jy hom opgradeer lithium toe? Jy kan 100%, jy kan hom van die begin af ook lithium koop. So ons het 'n manufacturer in Suid-Afrika, Catbat, wat ons lithium batterye vervaardig. Hulle sit in die Oos-Kaap, hulle vervaardig dit, ons koerier dit vir jou en jy sit dit in. Nee, maar dit is mos nou al wat die mense wil hoor. So, vir die mense wat nie weet nie, Lekker Waan is hierso in die hoekie. As jy vir Nissan sien, dan stap jy net so bietjie verby hier by XAG en al die groot goede hier in die hoekie. Maak seker jy kom hier uit. So op die einde van die dag, hoekom wil jy nie? Hoekom wil jy nie hier kom draai en bietjie kom rondry en bietjie kom vra oor wat jou lewe as 'n plaasbestuurder of 'n boer self kan makliker maak nie? Kom draai hierso by Pierneef hulle, maak seker jy kom hier uit, want hierdie goeders is lekker om te bestuur eerstens en tweedens dis regtig waarde vir geld. So maak seker jy kom hier uit. Dis Farm Spice, oor en uit.